in Afrikaans. Ons deel deur 3, dit is so maklik sien. Ons deel deur 3's, wie sal ons kan keer? Ons leer wiskunde, keer op keer. 0 deel deur 3 is 0, 3 deel deur 3 is 1, 6 deel deur 3 is 2, 9 deel deur 3 is 3, 12 deel deur 3 is 4. Ons deel deur 3's, wie sal ons kan keer? Ons leer wiskunde, keer op keer. Ons deel deur 3's, wie sal ons kan keer? Ons leer wiskunde, keer op keer. 15 deel deur 3 is 5, 18 deel deur 3 is 6, 21 deel deur 3 is 7, 24 deel deur 3 is 8. Ons deel deur 3's, wie sal ons kan keer? Ons leer wiskunde, keer op keer. 27 deel deur 3 is 9, 30 deel deur 3 is 10, 33 deel deur 3 is 11, 36 deel deur 3 is 12. Ons deel deur 3's, wie sal ons kan keer? Ons leer wiskunde, keer op keer. Ons deel deur 3's, wie sal ons kan keer? Ons leer wiskunde, keer op keer.